Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy saam is. Hier in die wintermaande is ons nou in die boek Psalm oor winter deur die psalms. En kom ons gaan leer al hierdie verskillende beginsels, baie beginsels in die boek Psalm. Ons is in Psalm 3 vanoggend. En ons gaan sien Dawid skryf oor sy teenstanders. En ons sien daai onderwerp verskriklik baie in die Bybel of in Psalms. Dawid was altyd in 'n oorlog, altyd in 'n seisoen van sy lewe van fight en al hierdie issues waarmee hy net soos ek en jy deel. Die lewe is nie maklik nie. Dit was ook nie maklik vir Dawid nie en is ook nie maklik vir jou nie. So jy gaan baie kan identifiseer met hoe Dawid altyd iets het om oor te vra, te smeek, te pleit by die Here. Kom ons hoor. Psalm 3 vers 2 tot 4 sê: Here, hoe het my teestanders vermeerder? Baie staan teen my op. Baie sê van my, daar is geen redding vir hom by God nie. Maar U, Here, is vir my 'n skild aan alle kante. U is my eer en die een wat my kop hoog hou. Ons gaan hierdie tema baie sien waar Dawid, kan ek sê, kla, kerm, moan, kies die woorde wat jy wil, maar eerlik sy emosies met die Here uitpraat. En dan kom daai sinnetjie, maar. Elke keer wanneer Dawid daai maar sê, dan is dit maar by U. Ja, dit is hoe ek nou voel, maar by U. En ek wil hê jy moet dit leer in jou gebedslewe ook. Jou eie persoonlike lewe. Here, praat eerlik. Here, is rof, dis moeilik, is werk, is chaos, dis kinders. Here, ek het nie hoop nie, ek is bang, ek is bekommerd. Here, ek siek, wat ook al. Maar, so baie mense sê geloof moet jy half in ontkenning leef oor al die feite wat aan die gang is in jou lewe. Nee, dit is nie so nie. Geloof sê al die feite, al die seer, al die pyn, maar geloof sê maar by U, Here, verander hierdie goed wat ek nou net gesê het. U kan dit omdraai, U keer dit om. U is 'n skild vir my aan alle kante, Here, by U is ek altyd veilig. U het altyd 'n plan. Here, ja, nou klop die budget nie. Nou is die kind nie by die huis nie. Nou is die werk chaos of dit of dat. Nou, ja, dit is so. Maar by U. Kan ek jou vra om eerlik met die Here te praat? Wat gaan nou aan in jou lewe? En as jy klaar alles so eerlik gesê het as wat jy kon, skryf so groot maar in jou gebedsboek en dan begin jy te sê wie God is. Dan begin jy te sê wat waar is. Dan begin jy te sê wat jou beloftes is. Dan begin jy te sê wat hy jou beloof het. Dan begin jy te sê wat God gesê het. So, mense, dis nie verkeerd om jou emosies te praat nie, maar dit is verkeerd om daar te bly. Iewers moet daar die maar inkom, die maar God. En toe God begin, toe verander alles. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons nooi om eerlik te wees en in touch te wees met reality, soos hulle sê. Christendom is nie 'n leef soos 'n volstruis met 'n kop en 'n gat en jy sien nie wat om jou aangaan nie. Nee, ons weet presies wat aangaan. Maar, Here, maar ons sê daai maar U, maar my geloof, maar my beloftes, maar my Bybel, maar met my God loop ek 'n bende storm. Dankie daarvoor, Here. Here, en help ons, help elkeen van ons om nie vas te hak by die koerante en die mense en die media en die realiteit en die koue en die siekte en die dokter en die prokureur. Laat ons nie daar vashak nie, maar laat ons oor en oor sal sê maar by U. Dankie, Here. Ek gee nou my lewe vir U, want by U is alles moontlik. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.